Hallo, welkom hier by Farm Space. Right, kwaliteit trekker en implemente veiling sonder grense. So julle weet, alles jonger as 10 jaar. Ons doen 'n 9570 RX. Net so voor ons begin, veiling 21 tot 24 Februarie, net aanlyn op Meerkat. En as jy 'n trekker al gelys wil hê, 1 Februarie is die laaste wat jy dit kan doen. En dit na 1 Februarie gaan ongelukkig nie kan opkom nie, maar hoe vinniger jy om doen, hoe meer tyd het hy in die mark, as ek het so kan stel. So, 9570 RX, is eerste een van die RX'e wat ons hier so op het. Kom ons kyk een bykie na hierdie ook die 2017 model, en so amper 4300 hier op. Ons check een bykie. Alright, so, ek sien, nou moet ek een paar tree terugstap om hierdie groot trekker in te kry, op die einde van die dag. So, kom ons begin so met die walker hand, dat ons hier so kan deurkom. As jy kom kyk, ons begin sommer by sy engine. Right, nou ok, kom ons check gou hierso by die engine. Wat julle sien, lyk daarom redelik skoon, 570 paardekrag motor. Nie, beskrikkelijk groot nie as jy nou daar aan dink. niks. Rarige oorlek, daar is 'n dingetjie op 'n pypie wat ek so vinnig kan sien, wat daar 'n bietjie 'n sweetjie is, wat waarskynlik 'n sekere kan die aircon pipe wees of iets in die lyn. Dit is my basies enigste ding wat ek aan hierdie kant kan sien. Dan soos hier in die regterkant kyk, ja, sien engine skoon, netjies. Right, die enigste dingetjie wat hier so 'n bietjie pla is, daai bonnet van die trekker wat oploom, hy, as jy hom oopmaak, dan skuif jy hom net daar agter in. Jy moet hom net iets uithaal. Dit dalk net 'n bietjie alignment wat daar nodig is om reg te maak, maar dit is basies dit. Right, so dan het ons hier so die treks. Jy kan sien hierdie voorste treks, hulle was agterop gewees. Hulle sê, hulle het omtrent so 500 hektaar gedoen, hulle is actually nog in een baie goeie kondisie, nie dat jy vreselike probleme op hulle kan sien, hier is so'n bykie die formatie op die kant wat jy maar sal verwag, en so, voorste treks baie mooi, achterste treks is nog nat niet. As jy kyk hier so, ek ben hier net gewys, rondom die, hoe sê dat, die wieletjies binnen in die treks, ek weet nie wat jy daar goed is noem nie, hulle lyk allemaal nog vir my heel sharp, sonder probleme en dinge, nie dat jy hulle vinnig uitweer nie, die treks is gewoonlik die probleme, en dan die laks hier in die binnenkant, jy kan hom voel daar so uitgeen, dat hy, dat jou alignment uit is, die type van goed is nie, hy is glad, so die lyk vir my 100% reg. As ons kyk hier so in die middel van die trekker, daar so is geen opmerkelike olielek wat ek kan sien wat die probleem is nie. Daar onder by cilinders, goed is lyk daarom of hulle redelik op tyd gegrees word, al die type van goed. Dan achter is ek gesê het na het nieuwe treks wat hy achter op het, hy blokkies is nog mooi, hy het nog tot sy lankies op daar so. As my net ook kyk hier so vir een kuis, maar ja, selfe story, nou nou voorste treksies hulle het nou verwag, as hulle van achteraf kom, dat hulle reg is. Ja, baie mooi, rarig nie, enige opmerkelike probleme wat ek kan sien hier so nie. Dan, achter hier by die lifts, is hulle, ja, die remote is net hierdie een doppie wat missing is, sien daar so die, ek het maar bykie gewerk met hom, rubberkie, maar is nou niks ernstigs op hierdie type van trekkers nie. Baie vinnig die plastic dingetje maar net kry iewers. Ja, all in all, probeer nou net so kyk, maar ek sien nie rarig iets wat opsigtelik een probleem is nie, soos die verf so bykie afgeskeer, neem as maar net van die lift op en aftel, sel aan hierdie kant, maar dit is ons maar normaal, dit gebeur maar. Ander trek achter, ons jylle kan sien, ook een nieuwe trek op, hy het sy quickies waarmee hy dan ook kom, en
Sell them in die lugs, and it's fine. Ek neem die lak, ek dink ek neem aan jy nie met die lak. Ek hoop ek het die regte term daar beet. Korrigeer my maar as het nie reg is nie. Ok, dan het hulle maar vir ons hier opgetnak, het ons hier so kan sien. Daar is so'n bykie van een griesigheidkie. Wat daar uitkom, kan wees dat hy dalk net daar my bedding aan uitdruk, maar is mis nie maar, dis normaal. Daar is nie, daar onder keel is hulle sien. Hier soos by die prop shelf, daar is soos griesnippel wat die hele bezigheid gries, hulle story, maar net een bykie gries wat daar uitkom. Niks ernstigs nie. Dan op sy shovelpuntcella is onder, hier soos die boonste ene. Ek wil net sien hoe lyk hy. All in all, hy is seker jou, hy meet seker hoe ver hy geknak is. Niks wat ek met die oog kan sien wat vir my probleem is nie. Ons kan net die voorste tracks ook dan nou kyk, voorste tracks. Wat ek sê, hulle sê hulle het so seker omtrent 500 uur met 500 hektaar met hulle gedoen, min of meer. En hulle is glad. Daar ene keer het so beetje van een steppie. Maar niks ernstig, denk ek nie. Denk hy so right. Die voorkant kyk. Ja, nou nie selwe. Toe kom net gewoon in die ander kant vol. Ander kant is glad. So, klein bietje van een steppie daar, maar glo nie dat dit een rarige probleem gaan wees nie. So kom ons kyk gewoon in die cab, en check ons net, lyk goed ook, hier so is een plekje wat de draad my net gevang het, maar niks wat een bietje touch up paint nie kan uitsort nie. So right, as ons hier in die cab inkom, hier kan kyk, hier so maar by een trapslag, hulle het rubbermat wat hier op die grond is, so hy beskerm jou vloer, en hy bly vloer altyd mooi. Dan binnenin al die seats het covers op, so jy kan weer die seat is reg, al is net hier so check, ja nie wat, seat is mooi, so hy het sy covers op. Dan so jy kyk die instrument paneel en alles, alles is mooi, nommerkies is hier afgevat nie, liks in die koers nie, kost check net hoeveel ure hy ook hier op. Of hy daarom by sy 4300 amper is. Sien alles wat hier aankom. Hy het autosteer en alles op. Daar soos hy op 4500 uur was sy laaste service gewees. En ons staan nou op 4500 uur moet hy weer gediens word. Jammer. En 4273 so hy nou staan. So ek neem aan ek weet nie wat die dienstintervalle op hierdie goed nie, is dit 250 of 500 uur nie, maar ja, 4500 uur gedienst word. Was my net radio, so die radio sal uit die hart van die saak het nie saamkom in die ding nie, en met die rest van die goeders screen, al uit het autosteer het die hele lot. So, kom ons gaan vat om bykie vir een spin, en dan sê ek vir julle hoe lyk het.
So ek moes hom eers uit die gat uithaal daar aan die kant. Okay, so ons is nou hierso op pad, so met al my gevorderde reversere en al die dinge, geen klagtes wat ek kan optel nie. En nie wat ek wel kan sê, is die eerste keer dat ek 'n trekker ry vir een van hierdie quad tracks. Dit is iets om aan gewoon te raak as jy net gewone wieltrekkers. Dit is maar gewone 8-wiel al gery, maar die tracks is nogal iets interessants. So ja, dan gaat ons deur al die ratte, ons is nou F6. Dit is een bietjie van 'n engine klink mooi, niks. Soos jy sien hier, dan het ek hier in elk geval een tikkerij. Dan, soos ek sê, ek het hom nou al getnak alle kante toe op die einde van die dag en daar is niks snaaks hier, steering werk mooi. Ek sê, is net interessant om hierdie gat van hom het so zwaai hier achter te kom gewind raak. Kappel soms om een bykie hier so af, dan moet draai tegen die lok vast. 100 aan die kant toe tegen die lok vast. Kan maar as die snaakse issues nie. Right, so kom ons kap een bykie reverse, so moet sy gat daar so maar daar so indruk. Right. Nou is om my seat draai actually lekker. Nou verstaan ek hoe hulle die seats maak wat hulle draai. Dit maak ook vir my sin. Een die lak. Ek hoop julle kan hom sien so. Een die lak. Right. Ons gaan net so'n bietjie spoed. Nee, daar nie hard gaan rondjag. Skap om nie, as ek iets trap, trap ek nie die milies. Right. So, gaan we gaan door die ratte. Dan gaat ons pad ratte. 10, 11. Nou, 12. Hier ons gaan by 18 uitkom, nie. Op die laare is het ons om deur trap. Op die laare is. Ek wil hom nie te hoog op te gehad nie, want as julle kan sien het dit gereen hier vir die dood. Nou die is een trekker heel te mal vuil maak. Right, so ek het hom nou bykie net so terugstoot hier so, en dan sê ek vir julle wat ek dink. Right, John Deere 975 RX van Lou Engelbreg. Hou ekie, kyk uit op die meerkat veiling. Alles op die trekker wat ek kan sien is 100% reg. Geen fout om te report nie. Letterlik net daai dingetjie op die bonnet. Dit is basies dit. So kyk uit op 21 tot 24 Februarie. Kom met ons in kontak as ons jou trekker moet opsit en vir die grootste beste tweedehandse goedere veiling van 2022. Is hiervan van ons spuis af. Tot volgende keer. Groete.